Dit was tree 11. Volg my. In tree 11 het ons baie deeglik gekyk na die uitdaging van Jesus wat sê ek en jy moet disippels word. Wat wil ek hê moet jy uit hierdie studie uithaal? Wel, ek en jy moet deelneem in 'n disippelskapprogram. Dis hoekom jy 21 tree doen. 21 tree is juis dit. En jy's nou by tree 11 wat 11 kursusse is wat jy tot hier toe gedoen het. En ons het nog so 10 kursusse oor van hier af verder. Maar ek en jy kan baie maklik die volgende tree neem deur om ander mense se hand te vat. So waarom nie op hierdie punt dalk van jou vriende nooi en van jou familie nooi om te begin op hierdie 21 tree? En wat wonderlik is, is jy kan iemand se hand vat en hom stap vir stap deur hierdie kursus lei en vir hom help. En so is jy aktief deel van die disippelskap program en in iemand anders se lewe 'n mentor. Ek en jy moet kyk waar ons in hierdie proses is en seker maak ons weet wat die volgende tree is. Want onthou, ons moet disippels maak wat disippels maak, wat disippels maak, wat disippels maak. Dit was tree 11. In tree 12 kyk ons na kleingroep opleiding. En al dink jy nog nie aan jouself as 'n klein groepleier nie, wil ek hê jy moet dit mooi oplet en seker maak jy doen die studie. Want onthou, selfs baie keer as jy net met twee ander mense werk, is dit eintlik maar 'n klein groep. En dit kan vir jou help om deel te neem om ander mense disippels te maak. Ek kry jou by tree 12.